Hi, baie welkom by nogal bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die boek van Psalms en ons les vir hierdie week is les 8, wysheid vir 'n vrome lewe. Ons geheetekstvers vir hierdie week vind ons in Psalm 90 vers 12. In die ou Afrikaanse Bybel lees dit soos volg: Leer ons om ons dae so te tel dat ons 'n wyse hart mag bekom. Ek lees weer, dis Psalm 90 vers 12. Leer ons om ons dae so te tel, dat ons 'n wyse hart mag bekom. Kom ons open met gebed. Dankie Hemelse Vader vir die beskerming hierdie nag en hierdie nuwe dag, wat ons kan begin in U woord. Hemelse Vader, terwyl ons deur hierdie les werk en die woord lees, mag U Gees asseblief tot ons harte spreek. Mag ons toepas wat ons leer, ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saams inskakel vir vanmôre se les. Ons is vandag by Maandag 19 Februarie. Leer ons om ons lewens na waarde te skat. En die les vir ons moet kyk na Psalm 90, Psalm 102 vers 12 en Psalm 103 vers 14 tot 16. Nou word daar gevra met watter onaangename werklikheid hierdie mens te kampe. Nou kom ons kyk, Psalm hoofstuk 90, dit lees. Een gebed van Moses, die man van God. Here, U was vir ons 'n toevlug van geslag tot geslag. Voordat die berge gebore was en U die aarde en die wêreld voortgebring het, ja, van ewigheid tot ewigheid is U God. U laat die mens terugkeer tot stof en sê, keer terug, o mense kinders, want 1000 jaar is in U oë soos die dag van gister, as het verby skiet, en soos in nacht waak. Weggespoel het U hulle, hulle word 'n slaap, in die môre is hulle soos die gras, wat weer uitspruit. In die môre bloei dit, en sproei weer uit, in die aand sny mense het af, en het verdor. Want ons vergaan deur U toren, en deur U grimmigheid word ons verskrik. U stel ons ongeregtighede voor U, ons verborge sonde, in die lig van U aangesig. Want al ons dae gaan verby deur 'n grimmigheid. Ons bring ons jare deur soos 'n gedagte. Die dae van ons jare, daarin is 70 jaar, of as ons baie sterk is, 80 jaar, en die uitnemendste daarvan is moeite en verdriet, want gou gaan het verby, en ons vlieg daarin. Wie ken die sterkte van U toren en U grimmigheid, ooreenkomstig die vrees wat aan U verskuldig is? Leer ons, om ons daar so te tel, dat ons 'n wyse hart mag bekom. Keer terug, Here, tot hoe lank, en ontferm U oor U knegte. Versadig ons in die môre met U goedertierenheid, sodat ons kan jubel en bly wees in al ons dae. Maak ons bly na die dae waarin U ons verdruk het, na die jare waarin ons onheil gesien het. Laat U werk vir U knegte sigbaar word, en U heerlikheid oor hulle kinders. En laat die lieflikheid van die Here onse God oor ons wees, en bevestig die werk van ons hande oor ons, ja, die werk van ons hande, bevestig dit. En dan lees ons Psalm 102 vers 12, My dae is soos 'n skaduwee wat lank geword het, en ek, soos die plante, verdor ek. Dan Psalm 103 vers 14 tot 16, Want hy weet wat maaksel ons is, gedagte dat ons stof is, die mens, soos die gras is hy daar, soos die blom van die veld, so bloei hy, as die wind daar oor gaan, is het nie meer nie, en sy plek ken hom nie meer nie. Hierso sien ons waar die kortstondigheid van die lewe in hierdie psalms uitgebring word, en wie van ons is nie pynlik bewus van hoe vinnig die lewe verbyvlieg nie, nie? En as het ons nog moet meet teen die ewigheid, is die mense lewe hier op aarde absoluut niks. Maar Psalm 90 praat oor die kortstondigheid van die lewe in die konteks van God wat as skepper God vir die geskape mens sorg. In die 2020 vertaling word dit hierso in vers 1 gepraat van woning. As ons nou weer kyk na vers 1, sê 'n gebed van Moses, die man van God, Here, U was vir ons 'n toevlug van geslag tot geslag. Nou hierdie woord toevlug in die 2020 vertaling is woning. Die gedagte daar so is een skuilplek of een veilige hawe. Nou die Hebreëse woord is die woord maon wat basis vesting beteken.
So in hierdie context praat het van God wat in hierdie kort tydperk van ons leven die een is wat na ons omsien. Die een is wat ons troost, die een is wat ons versterk. En dan praat het hier so in vers 11 van Godse toren, dat sê, wie ken die sterkte van die toren en die grimmigheid, ooreenkomstig die vrees wat aan die verskuldig is. So met ander woorde, niemand het nog ooit Godse ongetemperde woede teen die sonde beleef nie. Wat beteken, daar is nog hoop, daar is nog genade, daar is hoop vir elke sonder om tot bekering te kom, en dan wysheid vir 'n vrome lewe te kan verkry. Nou die wysheid waarvan die Bybel praat, is nie bloot intelligentie nie, natuurlik nie, maar het praat van die vrees van die Here, eerbied vir God, soos ons in vers 12 van Psalm 90 gelees het, leer ons om ons dae so te tel, dat ons 'n wyse hart mag bekom. 'N Wyse lewe beteken dat 'n mens jou voortdurend van die kortstondigheid van die lewe vergewis. 'N Bewuslike wete van wat geloof en gehoorsaamheid in die hand werk. Hierdie wysheid word slegs deur berou en deur die genadegawes van vergifnis, deernis en genade bekom. Ons fundamentele probleem is nie ons geskape menslikheid nie, maar die sonde en wat het op die aarde ontketen het. Die verwoesting wat het saai is oral op aarde en in elke persoon te sien. Maar dank God, gelukkig is daar 'n verlossingsplan. 'N Uitweg het hierdie penarie, en dit is slegs deur Jesus. Daarsonder sou daar geen hoop vir ons gewees het nie. Wat 'n belofte het ons in Jesus, ongeag hoe kort 'n mens se lewe is. Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar ewige lewe kan hê. Het ons enige hoop sonder hom? Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie dat ons hoop nie in onsself is nie. Want Here, ons lewe so kortstondig, soos 'n wyntjie wat hier is en dan verbygaan. Hemelse Heer, help ons en leer ons asseblief om ons oë op Jesus te hou. Want ons is tot alles in staat deur Christus wat ons krag gee om in hierdie kort tydjie ons oë op U te hou. Nie fokus te verloor nie. Maar Here, dat ons ons lewens in U hande sal plaas. Want U beloof ons die ewige lewe. En dit is slegs U wat dit vir ons kan gee. Deur dit wat U vir ons gedoen het op die kruis, Here. En daarvoor loof ons en dank ons U in Jesus se naam, Vader. Amen. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vandag. Tot volgende keer. God se ryke seën.